In ons streven om volkome mens te wees, word die kloofies gevorm om op elke denkbare vlak die beste te wees wat hulle kan wees, sosiaal aanpasbaar en gebalanceerd. In Hoërskool Waterkloof word gewone kinders buitengewoon. Daar is vir elkeen 'n plekje in die kloofies son. Betrokkenheid is ononderhandelbaar en elkeen se geluk word op die hart gedra. Hier in Kloofieland word akademie as eerste prioriteit gestel. Klein groep wiskunde, wetenskap, TurboCAD en Engels eerste taal is 'n konsep waarmee ons kan spog. Geen wonder ons word beskou as die beste skool in Gauteng. In graad 8 en 9 is daar 'n groot verskeidenheid vakke waaruit gekies kan word. Omgewingsopvoeding, dans, musiek en sportvakke onderskei ons van enige ander skool. Hier verbreed jy jou horisonne om 'n toekomsgerigte volwassene te word. Op kulturele gebied spog ons met 'n konsertorkes wat al 'n paar keer oor see getoer het. Kom wees deel van hierdie spogorkes en moenie bekommerd wees nie. Ons leer jou om enige instrument te speel. Kies net een. Die Kloofiekoor bied geleentheid aan elkeen wat wil sing. In 'n koor wat jaarliks groot hoogtes by applous bereik. Met ons op en wakker dirigent het die koorlede 'n vonkel in die oog en neem hulle opgewonde deel aan elke optrede. As jy van musiek en dans hou, is Hoërskool Waterkloof net die plek vir jou. Die musiekdepartement is goed ingerig en enige instrument kan hier bespeel word. Van ons dans- en musiekleerders is al internasionaal bekroon. Ons bring ook gereeld revieproduksies, serenades en operette op die planke om aan meer kloofies die geleentheid te gee om hulle talente te ontwikkel. Om les vir gesels, individueel of in spanne, kan jy jou praat kom praat. Jou standpunte kom stel en verdedig en in Afrikaans en Engels jou redenaarsvaardighede ten volle ontwikkel. Daar is geleentheid om op streeksvlak en nasionale vlak mee te doen. Wanneer daar van kuns by Hoërskool Waterkloof gepraat word, doen ons dit in hoofletters. Grafiese ontwerp en tekenkuns word aangebied. Hier word talent behoorlik ontgin en groot hoogtes word deur ons kunstenaars bereik. Om toneel te speel is 'n groot uitdaging, maar in Kloofieland word dit maklik gemaak met toneelaande en puik afrigting. Kom word 'n filmster, ontwikkel tonne selfvertroue en leef al jou fantasie uit. Op sportgebied word jy reeds in graad 8 die geleentheid gegee om te spesialiseer in jou gunsteling sportsoort. Golf, hokkie, rugby, netbal, kriket, tennis en skaak kan vanaf graad 8 as 'n vak geneem word. In elke sportsoort is daar genoeg spanne om in te speel en ons afrigters is wêreldklas. Kloofies het al verskeie springbokke opgelewer, soos Gary Botha, Wikus van Heerden en Roelof van der Merwe. Verskeie top afrigters soos Fanny de Villiers is betrokke by die sportafrigting en dra by tot die behoorlike ontwikkeling van elke sportman of vrou. By ons sportbureau het ons ook ons eie fisioterapeute wat altyd gereed staan om 'n ou seer spier te dokter. Hou jy van hoogskop op die maat van lekker ritmiese musiek? Word dan 'n trompoppie! Kloofies se trompoppie skitter by elke kompetisie en stap gereeld met 'n trofee weg. Maar die lekkerste gedeelte van skool gaan hier in Hoërskool Waterkloof is sokkies, skoolverjaarsdae, kaperjolle in die vierkant. Met opwindende skooldae is pret aan die orde van die dag. En geleenthede soos Valentynsbal, Graad 10 bal en meneer en mevrou Waterkloof berei elke kloofie voor om sosiaal aanpasbaar te wees. Dan praat ons nie eens van die gees op die paviljoene nie. Ons dissiplinestelsel handhaf orde sonder om die geesdrift te demp. Regverdigheid geld en kansvatters word vasgevat. So moenie bekommerd wees nie. Akademiese tyd sal nie ingeboet word nie. Ons glo in God, ons ewige leermeester en daarom bou ons in geloof. Ons word jong volwassenes wat geleenthede kry om oor see te gaan toer, belangrike mense te ontmoet. Ons word deel van uitreik aksies wat lewens verryk en aanraak. Ons Christelike waardes word in volle uitgeleef en daarom voel ons veilig in ons omgewing. Kloofies leer, leef en speel volgens 'n spesiale kode. Geloof, hoop en liefde bind ons saam. Ons bou in geloof aan 'n ongelooflike skool waarin almal ewig deel wil wees. Kies Hoërskool Waterkloof. Dis die plek waar jy wil wees, waar jy jou volle potensiaal gaan bereik om 'n ideale jong volwassene te word. Kom bou saam in geloof. Dit raak jou toekoms.